Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future. Dit is tyd vir volgens krantbesprekings en Gert van der Westhuizen sluit vanoggend by ons aan. Goeiemôre Gert. Goeiemôre Jennifer en goeiemôre Peer. Oom Van. Julle slim mense nou gister toe kon bepaal of Afrikaans nou werklik 100 jaar oud is vandag. Hy is maar hy is ook nie, maar hy is. Dit klink nogal ingewikkeld. Maar ten minste ja, dit is baie lekker om Afrikaans te kan praat en skryf en lees en hoor en ons is baie bevoorreg eintlik, nee. Om te wees. Baie bevoorreg dat ons taal kan praat en dat ons kan sê wat ons wil in ons taal. Nou met sekere perke daarom seker somtyds, maar dit is baie lekker nie. Wat gaan ons alles vir Afrikaans doen vandag? Wel, ons is besig met dit nou. Ja, ons is besig. Maar ja, ons gaan 'n bietjie gesels oor dialekte, Afrikaans dialekte in die land. En ja, nee, ons gaan baie goeie. Ja, daar moet baie dialekte in Afrikaans wees. Mens kyk dit mis. Ek sal maar Antjie Krog se nuwe boek koop. Dit sal my deel van Afrikaans wees want dit lyk na 'n fantastiese boek. En sê jy moes dit doen, Gert. Maar ek sal dit nou maar vandag doen. Ek het nie meer geld. Ek het te veel boeke gekoop, maar ek sal hom nou maar koop ter wille van Afrikaans. Koop 2, ek sal vir jou e-wallet. Gert, ons begin by Malema wat boos is. Ag ja, Malema is nou boos omdat hy nie 'n visum na Brittanje toe gekry het nie. Hy sê dis nou weens allerlei politieke redes. Ek twyfel. Die Britte sê daar was net te veel vakansie daar en alles om die goed te prosesseer. En Malema dink ek het nou betaal om, jy weet, hierdie vinnige prosesering te kry, maar die Britte het nou gesê hulle sal sy geld vir hom teruggee, maar hy maak nou asof dit 'n politieke ding is. Hy sê, jy weet, hulle is nou kwaad vir hom omdat hy lelik was oor koning Elizabeth II se dood. Hy het mos gesê hy is nie jammer daaroor nie want sy het baie skade in Afrika aangerig en hy wou nou juis as deel van hierdie besoek wou hy nou haar graf aandoen om seker te maak sy's dood. Jy weet, hy moet ook nou maar leer, sulke goed gaan nou nie vir hom visums bring nie. Hy moet ook nou maar leer, jy weet, die ou liedjie wat hy die hele tyd sing, Kiel de Boer, gaan nou mense omkrap in die oorsee en hulle gaan ook dalk besluit nie, maar ons gaan nie vir die man 'n visum gee nie. Hy sing dan mense moet doodgemaak word. Weet soos Mondli Makanya nou geskryf het onlangs in City Press in sy rubriek, hou tog net op om die damn liedjie te sing. Jy weet, want jy weet, dis nie meer eintlik 'n grap nie. Jy weet, maar nou ja, dis baie interessant, Malema is nou baie kwaad en hy kan nou die Brittanje toe gaan, so. Hy's nog altyd 'n agitator en ja, ons almal weet dit. Ek soek nog iets wat hy gebou het. Maar ja, hy sou mos die skool gebou het, sou hy nie. Ja. Hulle help so af en toe daarom om township skoon te hou en so aan. Kyk, Malema is eintlik as jy hom van persoon tot persoon ontmoet, eintlik 'n baie aangename mens. Jy sal nie sê maar sy publieke gesig, sy publieke gesig nie. Ja, en dit is wat hom in die moeilikheid gaan laat beland, jy weet. En mens kan nie aangaan soos hy aangaan met die liedjies sing nie. Dit is ook nou nie eintlik meer snaaks of ek dink nie dit bring eintlik van politieke steun nie, want die EFF inteendeel doen baie swak deesdae in plaaslike verkiesings. Ek dink aan daai een tussenverkiesing nou in KwaZulu-Natal het hulle maar 'n skrale 20 stemme gekry nie. Sjoe. 20 is maar min. Kyk, hulle kry nooit baie steun in plaaslike verkiesings, maar dit is asof dit nou al hoe erger word. Jy weet, en ek dink MK gaan nog steeds hulle lede hulle steun baie laat wegkalwe. Gert, ek dink die meeste mense is eintlik maar net moeg vir politieke raaiery en soek eintlik net dienslewering. Ons hou op nou met die uitsprake en verdeeldheid saai en wat ook al, kyk net na die land. Ons soek net die dienslewering. Dit was interessant dat hy gesê het sy visum was, hy het eers die brief gekry 4 ure voordat hy op die vlug moet klim. Nou meeste van ons gewone burgers sou nou lankal al gedink het ek dalk gaan hy nou nie goedgekeur wees nie. Ons gaan nou nie wag dat ons amper nou pad liggawe is en dink. Ja, jy sal tog voor die tyd aansoek doen want jy weet mos nou hoe moeilik dit is vir 'n visum. Jy stoom nie net voort nie. Nee, jy stoom nie net voort. Ek gaan mos nou nie liggawe toe gaan as ek nie 'n visum het nie. Dis nou mos nou ook nie baie slim nie om dit nou saggies te stel. Gert het dan die ANC en Afrikaner groepe ontmoet. Ja, ons het gister liggies vinnig daarna verwys, jy weet. En ek dink dis 'n baie goeie verwikkeling. Enige gesprekke tussen mense is baie goed. Jy weet soos Gwedi Mantashe nou daag gesê het reg, jy praat nie met jou vriende nie, jy praat met jou vyande. Nou die Afrikaner groepe in die ANC was 'n bietjie haaks na die besoek aan Amerika en na kritiek oor die regering. En jy weet, hulle het nou gister gepraat byvoorbeeld oor die Bella-wetgewing en oor allerlei ander goed en hoe hulle kan Suid-Afrikaanse oplossings vir Suid-Afrikaanse probleme kry. Nou dis net die begin van die gesprekke, dit sal nog voortgesit word. Wat my net onderkry nie, is mense se negatiewe reaksie daarop. Ja. Hoekom moet jy negatief wees op so iets? Dis mos 'n positiewe ontwikkeling as mense wat vassit met mekaar praat. Ons in Suid-Afrika weet hoe gesprekke kan help, want tussen 1990 en 94 was ons gedurig aan mekaar se kele. Toe
kom daar vrede en ons praat met mekaar. Ja, ons het nog 'n lang pad om te stap, jy weet, soos ons nou net gesê het. Daar's nog baie om te doen in die land, veral wat die ekonomie betref, veral wat dienslewering betref. Die president het gister lank daaroor uitgewy toe hy Vulindlela program bekend gestel het. Maar ons moet met mekaar praat. Wat is verkeerd daarmee as mense met mekaar praat? Jy wil mos daar was groot rassespanning onder meer hieroor gewees en ek dink enigiets wat dit kan ontlont en enigiets wat dit kan beter maak moet 'n mens bly oorweeg. Mense verstaan nie hoekom daar rassespanning sal wees nie. Mense sou tog dink dat opponerende partye soos die sogenaamde Afrikaner leiersnetwerk wat hulle in hierdie artikel genoem word en die ANC graag met mekaar wil kommunikeer. Ja, want 'n mens sou gehoor wou word. Ja, net bloot uit daardie vlak uit. Ja, jy weet maar daar's nou mense wat ook kommentaar lewer in hierdie kommentaar is reg, dink ek, jy weet, hulle wonder gaan die gesprekke tot iets lei want jy ken ook nou al die ANC, jy weet jy praat en die ANC sê dit en dat maar dan doen hulle dit nie. So daar is in die ANC het nou gesê dit lei tot rassespanning. Daar is mense wat voel dit as jy nou na Twitter kyk en al hierdie uitlatings dan lei dit tot rassespanning. Ek weet nie of dit die gewone mense so baie raak nie, maar vir die ANC is dit goed om te sê dit lei tot rassespanning. Maar mense sal tog nou hoop die ANC ook, jy weet in die DA ook, jy weet hulle is ook nie so onskuldig nie. As mens praat en as mens saamwerk, moet jy regtig bedoel om te praat en bedoel om saam te werk. Jy kan nie net heeltyd jou sin kry nie, soos ons al 100 keer gesê het. Jy moet 'n bietjie gee en 'n bietjie neem. Ja. Maar ek dink net oor die algemeen is die feit dat sulke gesprekke bestaan, dat daar nog gesprekke beplan word vir die toekoms is baie goed. Dis goed, ja. Dis baie goed. Dit is want die gesprekke in die artikel is ook beskryf as oop en eerlik, eerlike gesprekke en dis wat ons soek. Ons soek oplossings. Ons soek oplossings vir die misdaadsyfer, ons soek oplossings vir werkloosheidssyfer, ons soek regtig 'n geleentheid dat ons land vorentoe kan vat. So vir my as die Afrikaner netwerkgroep wat ook al self noem en die ANC mekaar ontmoet en ten minste oop en eerlike gesprekke is dit sekerlik 'n stap in die regte rigting. Ja, natuurlik Jennifer en ek dink regtig die gesprekke moet openlik en robuus en eerlik wees want dit help tog nou nie jy ontmoet mekaar en sê hy maar jy het 'n mooi baadjie aan en ek dink ons gaan môre weer praat en so dit help nie jy moet openlik wees jy sê moet julle maak mos nou droog. Want kyk hoe lyk die land. En bereid wees om hand in eie boesem te steek. Ja, jy moet hand in eie boesem steek. Ek kan help. Ek sal bydra. Ja. Nie net ek soek. Ja, dis 'n baie mooi Afrikaanse spreekwoord hy van hand in eie boesem steek. Dis beslis die balk uit die eie oog uit bietjie kry. Die ANC moet regtig kyk na die balk in sy eie oog. Hy moet regtig ophou net om allerhande ander mense en partye die skuld te gee. Jy weet ons weet die land het met 'n agterstand begin weens apartheid. Dis nou 30 jaar later. Kom ons kyk of ons wat nog oorbly van daai verlede uit die pad weg kan ruim en kyk net laat ons regtig eerlik is en daartoe verbind is om van die land 'n beter plek vir almal te maak. Want op die oomblik is die land nie in 'n baie goeie toestand. Kyk, ons het nou nie oorlog en sulke goed nie, maar soos Jennifer nou opgemerk het, misdaad is verskriklik. Amnesty Internasionaal het nou eendag spesifiek daarna verwys, geslagsgeweld, dienslewering. Ja. Die regering het gister vir die hoeveelste keer onderneem, hulle gaan nou plaaslike regering regryk. Gaan dit nou gebeur? Hoeveel keer het president Ramaphosa dit nou al beloof nie? Maar hy self het al 2-3 jaar terug op 'n ANC-konferensie gesê, nee maar dienslewering is ons groot swakpunt, dit moet regkom. Dis 3 jaar terug, niks het verbeter nie. Kyk hoe gaan Johannesburg agteruit. Nou sê ek hoor die montage, nee maar dit is 'n goeie teken dat Johannesburg so agteruit gaan want dit beteken daar's groei. Mense beweeg nou na Sandton toe en nou na ander plekke toe. Jy kan dit nou sê, jy kan dit seker so sien maar. Nee, jy kan dit nie so sien nie. Ek weet. Nee, die feit dat die word die werkmense. Ja. Maar nou ook in die goeie dele waar dit nou veronderstel is om goed te gaan dit nie so goed nie. Jy weet as jy nou sekere dele van Johannesburg ry dan sit jy by 4, 5, 6, 7 verkeersligte wat nie werk agter mekaar nie. Jy weet en om sulke silly verskonings uit te dink, gaan ons nêrens bring nie. Erken nou maar die stad het agteruit gegaan onder die ANC regering. Ons het 'n fout gemaak, kom ons probeer dit nou regmaak en ons maak 'n plan om dit reg te maak. Die straat wat ontplof het, is hy al reg? Nee, nog nie. Nog nie, nee, nou ja. Hoekom nie? Ja. Gerte dan kaderontplooiing is nie ongrondwetlik nie. Ja, die Hooggeregshof in Pretoria het Woensdag herbevestig dat die ANC se beleid oor kaderontplooiing nie ongrondwetlik is. Die DA is nou baie kwaad daaroor, want hulle voel dis ongrondwetlik en hulle voel hulle appel moes geslaag het teen 'n vorige uitspraak van die hof. Hulle wat nou op die oorlogspad is met allerlei hofsaake, sê hulle gaan nou na die appelhof toe om te kyk of die appelhof hulle nie gaan gelyk gee nie. Nou dis 'n moeilike een hierdie, want mense gaan sê
Maar kyk na die DA, julle pas ook kaderontplooiing toe in die Weskaap. Plaas julle eie mense in posisies waar julle hulle ook wil hê. Kyk, as jy nou president word, Pierre, hoop ek gaan jy dan vir my en Jennifer ook 'n jobbie gee. Heel voor. Heel voor. Jy gee gewoonlik maar werk vir mense wat jy ken, met mense met wie gemaklik is om saam te werk. Ek stem saam, kaderontplooiing het hand uitgeruk, want daar is sekere mense, veral in die Zuma-era en nou nog steeds, dis dan mense wat in posisies geplaas word waar hulle nie hoort nie. En waarvoor hulle nie bevoeg is nie, en die mens moet daarna begin kyk. Maar nou ja, nou is die DA lid van die regering van Nasionale Eenheid, haal dit nou maar daar in die binnekringe op. En wy kom met bewyse vorendag en sê, maar kyk hoe gaan dit hier en kyk hoe gaan dit daar. Nou die dag het ons gesê, as hulle nie vir jou luister in die binnekringe nie, moet jy hof toe gaan. So, dis nou weer 'n dis wat se kant af. Maar ek is seker jy moet maar 'n plan maak in die binnekringe, jy weet. Mense weet ook nie meer wie om te glo nie, want gister het 'n minister van my gesê, ja, maar dis 'n minister wat nie in die DA nie ANC is nie, sê nee, maar daar is 'n sekere mate van arrogansie nog, daar is 'n sekere mate van afdreiging. Ja, maar as julle nie dit doen nie, dan steun ons nie die begroting nie. Ja, en hulle is almal is nie baie gelukkig met wat gebeur nie. Die DA beweer nou natuurlik die teendeel. John Steenhuisen sê hulle is eerlik in hulle optrede. Hulle wou gehad het die BTW moet nie verhoog nie. So jy weet nou nie eintlik wie om te glo nie. Maar ek dink mense moet nou maar soos groot mense begin gesels. Maar die minister sê self, jy weet die regering van Nasionale Eenheid werk goed, sê hy, dink hy. So kom ons kyk nou maar. In KwaZulu-Natal werk dit veral goed, want daar het hulle nie eintlik 'n keuse nie soos ons nou eendag gesê het, want MK Lura om die hoek. So hulle sal daar moet sorg dat hulle 'n goeie regering handhaaf. Gert, dan sterftes op pad in gevaarlike toestand. Tjoe, ja, jong. Vanmôre moes ek ook uitswaai vir 'n paar slaggate wat weens die reën ontstaan het. Met daai pad tussen Morden en Vrede is rof. In die 5 jaar tot Augustus verlede jaar is 45 ongelukke op die pad aangemeld waarin minstens 2 mense dood is. Nou die pad is blykbaar in 'n stadium herstel, maar nou lyk hy alweer so. Nou moet jy dink as jy so 'n pad ry, hoe ry jy op so 'n pad? Hoe ry jy op so 'n pad in die nag? Die president Cyril Ramaphosa het gister gesê die een kultuur wat in die land gevestig moet word, is die onderhoud van infrastruktuur. Hy sê dit help nie jy maak 'n ding reg en môre breek dit weer en jy los dit nie. Of jy maak hom swak reg. Jy maak hom swak reg nie. Hy sê hy het nou die dag deur die Unibou gebou gestap, toe sê hy die bestuurder van die gebou moet saam met hom daar deurstap en kyk wat alles verkeerd is en wat alles reggemaak moet word. Want die Unigebou is nou uiteraard ook 'n internasionale erfenisgebied. So ja, ek dink ons moet dit begin leer. Dis 'n kultuur wat geleer moet word. As daar 'n klein ou foutjie is, maak hom reg voor dit 'n groot fout word. Dit gaan en ek wil op by bylas, dis asof ons net aanpas. So daar's 'n klein fout en ons swaai uit vir die klein slaggat. Ja. En dan kom nog 'n slaggat en dis en simptome ons van iets anders. Ja. Dis 'n simptome van nie omgee nie. Dis 'n simptome van nie verantwoordelikhede nakom nie. Ek het nou die dag gesê een van ek sal sê 'n ander provinsie se padinspekteursmense het vir my gesê die inspekteurs ry eenvoudig net nie meer die paai om te inspekteer nie. Ja, hoekom moet hulle dit doen? Dis 'n simptome van 'n benadering of 'n mentaliteit in diensleweringsafdelings van ons provinsie op provinsiale vlakke. Ja. Kyk hulle die R21 in Gauteng, kyk hulle die N1 of die N3. Dis twee heeltemal verskillende omdat dit 'n provinsiale verantwoordelikheid is. Lyk dit pateties in vergelyking met die nasionale paaie. Dit is ons probleem in die land, die provinsiale dienslewering self is nie waar. Ja, veral in Gauteng. Gauteng wat veronderstel is om die ekonomiese hartland van die Suid-Afrika te wees. Kyk hoe lyk dit hier. So nou moet ons mense met die G20 hier ontvang, jy weet, maar nou soos iemand duidelik gesê het, toe sê hulle gaan nou regmaak. Sê iemand gaan dit G20 verbeteringe wees of gaan dit permanente verbeteringe wees. Jy weet, jy kan nou maklik 'n plek wat stikkend is gou vinnig op Dolly en jy vat gou die president van wherever ook al vat jy deur die mooi deel. En sê kyk hoe mooi lyk ons paai, maar en dan as hy weer weg is, dan gaan die pad nou agteruit. Ons het al voorheen gesien in met die sokker wêreldbeker ons 2010. Al die opgraderings en bittermin van dit is onderhou. Ja, en toe ons in elk geval die elektrisiteit voorsiening heeltemal ongedaan gemaak vir die volgende klomp jare. Al sê Zuma ook nou wat, jy weet. Ons moes dit nie gebruik. Die een ding wat die regering seker nou goed gedoen, ek weet nou nie of dit altyd reg gedoen is nie, maar ons het daarom nou weer elektrisiteit, jy weet. Ja. Ramaphosa het nou gister kwaai daaroor aangaan. Kyk het ons nou die elektrisiteit reg gekry. Ons kan nou dit wys jy ons kan ander goed ook reg kry en hy het nou gesê ons moet water reg kry en ons moet die riolering, kan 'n moeilike woord nie, moet ons reg kry en ons hoop maar dit gaan gebeur want hulle gaan nou staatsrade se verantwoordelikheid vir watervoorsiening wegvat en dit nou meer vir die utilities, ek kan nou regtig nie 'n Afrikaanse woord nou dink nie, gaan nou verantwoordelik wees daarvoor. So ons hoop dit sal beter raak want daar's sekere dorpe wat vir dae lank sonder water moet klaarkom. Absoluut. En dit nou nadat jy al 5 jaar terug gesê het ons gaan nou iets doen aan munisipaliteite. Nog steeds.
Gert, dan nadat ons die Tweede Wêreldoorlog se einde herdenk, staan die Derde Wêreldoorlog moontlik om die draai. Ja, Jennifer, baie mense sê so, nee. Ek het gister was ek betrokke in 'n gesprek waar professor Andrei Dievenage van die Noordwes Universiteit ook by was en hy sê, jy weet, ons kyk nou maar altyd na Frans, het ons nou iets geleer uit al hierdie goed. Hy sê maar konflik is eintlik maar in die mense wese nie. Dit is nou maar ek sien daar's baie bekommernis in Europa dat daar 'n derde wêreldoorlog gaan uitbreek, dat daar is bekommernis dat dit 'n kernoorlog gaan wees, dat dit selfs 'n klomp mense gaan dat dit omtrent almal op aarde gaan uitwis. Dan is daar ook kommer dat mense dink hulle lande se weermagte kan hulle nie beskerm nie. En mense is ook baie bekommerd oor die verhoudingsbreek tussen Amerika en Europa. Jy weet NATO wat al vir al hierdie jare na die Tweede Wêreldoorlog bestaan het, wat jy weet die veiligheid van die mense verseker het. Hulle is baie bekommerd daaroor. Is hoë getalle mense wat daaroor bekommerd is. Jy weet daar's baie mooi grafieke. Jy sien soos Duitsland, 74% van die mense sê hulle glo nie hulle weermag kan hulle verdedig nie. Italië is 68%. Brittanje is 52%. Jy weet daar's groot kommer daaroor. In Brittanje wil hulle self hê die mense moet diensplig terugbring. Jy weet en daar's van die lande wat soos Donald Trump het nou al gesê julle moet julle verdedigingsbegrotings hoër maak en julle moet meer geld aan verdediging bestee en van die lande doen dit nou. Maar die Rusland kwessie is wat Europa baie ontstel. Jy weet want hulle weet nie wat Rusland gaan doen, wat Vladimir Putin gaan doen nie. Jy weet en ons het gister ook gepraat, die een goeie ding wat uitgekom het uit die Tweede Wêreldoorlog is die Europese Unie wat gesorg het dat die lande nie weer aan mekaar spring nie. Maar die Europese Unie is ook nou 'n bietjie wankelrig met Brittanje wat al klaar uit is, jy weet. En ek dink dit was 'n fout van Brittanje want sê dat hy daar uit is, het hy 'n deel van sy leiersrol in die wêreld prysgegee. Ja. Jy weet, so ons het 'n baie uitdagende toekoms voor ons, Jennifer. Daar is baie oorlog. Jy weet as jy maar net kyk na Afrika, kyk vinnig na Afrika. Ons sit met Mosambiek waar daar 'n probleem is. Ons sit met die DRK waar groot is. Ons sit met Sudan waar daar groot probleem is. Die probleem met sulke oorlog, dit word nie net beperk tot die land nie, want daar vlug nou mense na 'n ander land toe. Ander land kan hulle nie hanteer nie. Jy weet nou voel hulle eie burgers, maar julle gee voorkeur aan die buitelanders. Dit gebeur hier by ons ook. Jy weet dan daar weer ongeluk. So oorlog is net 'n vieslike ding. Word 'n hele streeksprobleem. Dit word 'n streeksprobleem en veral hier in Afrika, jy weet ons sê die hele tyd sê die regering ons moet die wapens in Afrika stil maak, ons moet die gewere stil maak, maar jy weet kyk as jy kyk na die DRK hoeveel goed daar op die spel is, jy weet dis mense met gevestigde belange, dis smokkelhandel en al daai tipe van goed. So hoe om dit te ontknoop, daai hele ding is nie maklik nie. Gert, dan het Joe Biden baie te sê oor Donald Trump. Ja, die arme man. Ek dink net hy het nou sy kans waargeneem want van Trump nou by hom oorgeneem het Trump die hele tyd gesê Joe Biden, Sleepy Joe is die swakste president wat Amerika ooit gehad het. Hy laat nie 'n kans verbygaan om te wys op die foute van Biden en nou het Biden maar in sy eerste onderhoud met nadat hy nou die bewind verloor het hy nou gepraat met die BBC gepraat en hy het kwaai aangegaan oor Trump oor sy uitsprake dat Amerika die Panama Kanaal moet terugneem, Groenland moet bekom en Kanada die 51ste deelstaat moet maak. Wat die hel gaan hier aan, het hy gevra. Watter president praat ooit so? Dis nie wie ons is nie. Ons staan vir vrye demokrasie, geleenthede, nie vir konfiskering nie. En toe Biden ook gesê weet Trump paai vir Putin. En dis nie 'n goeie ding nie want jy weet Biden was 'n groot voorstander van die Oekraïne. En ek dink Putin lei bietjie vir Trump aan die neus rond. Ek dink Putin is nie 'n maklike man om te hanteer nie, om mee te deel nie, soos jy in Engels sal sê. Nou praat ons te veel Engels hier op Afrikaans 100ste dag, maar jy weet vanaf Trump en Putin hierdie vrede probeer werkstellig het, Rusland eintlik net sy oorlog verewig nie. Hy het die kans waargeneem om nou die oorlog te verewig teen die Oekraïne en hy het nou 3 dae se wat noem jy dit skietstilstand afgekondig om sy groot parade op 9 Mei te hou môre, maar ek dink Oekraïne sê dis al klaar oortree so. En ek sien president Xi Jinping van China is ook nou in Rusland weer vierde. So dit lyk nie of dit enige tyd noodwendig gaan eindig nie. Dit sal nogal interessant wees. Jy weet China en Rusland is ook deel van die BRICS lande en Indië natuurlik ook wat nou met Pakistan haaks is. So mense sal nou nogal graag wil sien. Jy weet ek weet Indië en Pakistan sit Indië en
China sit nie altyd om dieselfde vuur nie. Dit is duidelik dat India en Pakistan nooit om dieselfde vuur gesit het nie, maar ja, so dit sal nogal interessant wees om te sien hoe die dinge uitspeel, ook in die geopolitiek daar in Asië nie. En China wat hierdie oog nog steeds op Taiwan het. Gert, jy het nou Indië en Pakistan genoem. Hoe lyk die konflik tans? Nee, Indië se premier het gesê hulle gaan reageer op Indië se lugaanvalle. Ek dink hulle praat van 31 mense wat dood is en 57 wat beseer is in lugaanvalle. Indië sê daar's ten minste 15 van hulle mense dood nadat Pakistan se artillerie in hulle gebied geval het. Die Indiese premier, ek het hom gister oor die radio gehoor, toe sê hy Indië die reg om wraak te neem op die 26 mense wat dood is, maar dit moet dit moet nie buitensporig wees nie, maar hulle het die reg om wraak te neem, maar die probleem met hierdie goed, sodra so iets begin, neem dit net toe en toe en toe en toe. Ja. Jy weet, en daar sekere gebiede in Pakistan byvoorbeeld wat niks van Indië wil weet nie. So mense sal nou maar sien hoe dit gebeur. Ek weet nie of Pakistan regtig die aptyd vir nou 'n groot oorlog het nie, maar op die einde van die dag met wraakveldtog begin. As mens eers met wraakveldtog te begin, dan gaan 'n mens begin sukkel, jy weet. En ja, mense wil nie eintlik sien dat dit gebeur nie. Die twee lande was nou al 'n paar keer raaks. Want die wêreld is 'n kruitvat. Die wêreld is 'n kruitvat. Jy kyk Pakistan en Indië nou, soos jy sê, China en Taiwan. China wat glad nie met Indië oor die weg kom nie. Rusland en Amerika en Israel en Amerika en Europa. Daar is die wêreld is 'n kruitvat. Hy is 'n kruitvat. Jy weet, dit is verstommend net om te dink 'n klein landjie soos Israel ook wat se kruitvat dit is, jy weet waartoe dit alles kan lei. En die arme mense in Gaza dink ons aan byvoorbeeld, en die arme mense in Sudan en dis as 'n mens nou te veel daaraan dink, gaan jy nooit slaap nie, Peer. Jy gaan nooit slaap nie, maar ek wil ook net by dit voeg. Jy weet, mense wat so vinnig is om te oordeel, sit jouself net vir een oomblik in daai mense se skoene en dink as ek nou daai land as wat aangeval is of ontheem word of hoe sou ek gevoel het? Want ek dink ons is nogals maklik as buitestanders wat nie oorlog het nie om mense te oordeel om te gaan, ja, dis reg, hulle moet daai mense platskiet. Ek dink ons moet net baie keer onsself in ander mense sit. Dis nie so maklik maklik nie. Jy weet, Jennifer, en ek dink regtig 'n ding wat in Israel ook nou begin kop uitsteek, is mense raak moeg vir oorlog. En die gevolge van oorlog is traumaties. Jy weet, ek het nou die dag 'n boek gelees. Mense dink altyd die konsentrasiekampe in die Tweede Wêreldoorlog het net op die mense wat daar binne aangehou is 'n invloed gehad, jy weet. Nou lees ek van die ou wat eerste in Bergen-Belsen was, die Brit. Hy kon nooit in sy lewe vrede maak daarmee nie. Dit was vir hom net te erg. Baie van daai soldate kon dit net nie hanteer nie. Hulle kon net nie dink wat hulle hier voor hulle sien nie. Dis soldate wat al 5-6 jaar lank oorlog gemaak het, kom hulle op hierdie ding af. So dit wys vir jou, is dit regtig nodig om sulke goed te doen, maar ons kan onsself nie keer lê. Ja. Gert, en dan eindig ons af met bietjie goeie nuus van die rooi skyfies is terug. Die tomatiechips. Het jy hulle tomatiesous chips gemis? Ja, ek het. Ja, ek het ook nog al, jy weet. Ek sien Kaizer Chiefs sit in 'n stadion. Kaizer Chiefs van alle plekke, daar was so chips, Kaizer Chiefs skyfies wat tamatie was. Jy het die gaatjie gesien en hom gevul, ja. Gevul, maar nou gaan ons dit terugkry, jy weet, en dit gaan nie nou meer All Gold se tomatiesous wees nie. Dis nou Wellington se tomatiesous. Ek weet nie of Wellington se tomatiesous so lekker is as All Gold se nie, maar nou ja. Maar hulle het mos in 2021 dink ek hulle peiling gehou toe moes mense besluit tussen tomatiesous, sout en asyn en kaas en eie geure. Ja. En ek dink meer as 845,000 mense het daaraan deelgeneem en slegs 623 het vir tomatiesous gestem. Toe besluit hulle nee, tomatiesous moet na een kant toe staan, maar nou is tomatiesous weer terug. Nee. Rarig. Chutney. Chutney. Maar ek dink dis wat ek hou van bacon bites en ek hou van Ghost Pops. Dit alles so half tomatierige sous is. Ek is baie opgewonde jy het my dag gemaak. Ek is baie bly dat jy dag gemaak het. En dan as jy nou van suuroom en eie geur hou van Lay's, dit het ook teruggekeer. Jy sien dan nou. 'n bietjie van 'n chip op die skouer met jou statistiek. Ek mag dit nie eens eet nie. Maar ek eet dit soms as ek so 'n bietjie kroek. Skelm ja. Gert, baie sterkte vir jou sokkerspan vanaand. Baie dankie Jennifer. My net gesneuwel gister, so dit was nie goed vir my gewees nie, maar ek hoop jou doen beter. Baie dankie Jennifer, ek waardeer dit en ek hoop julle het 'n wonderlike 100ste verjaarsdag saam met Afrikaans. Ag, dankie Gert. Dit is Gert van die Wesduisen, bly gerus ingeskakel net hier nog aan ons voort. Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future.